Dan is jy Michaels, vertel ons 'n bietjie. Klim dames hier agter jou, waaroor gaan dit? Dit gaan oor die 50ste bestaansjaar van Polis Vrouens. 2022 is het 50 jaar van dat die eerste polis vir ons aangesluit het in die polisie, so hulle hoe herdenking van dit. Ons gaan allemaal Pretoria toe om deel te gaan neem aan een nationale competitie. Elke provincie het sy eie drilspan, wat bestaan die 72 vrouens. So ons hoop ons kom in die beker terug. En hoe lyk hulle voorbereiding tot dusver? Baie goed. Is hulle reg? Hulle is reg. Ons gaan nou sien hoe lyk hulle. Is reg. Sterkte vir julle. Hulle is nie weer agter so. One, two, three, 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 left, right.